Dan sê julle, ons het gaste hier by ons in die ateljee. En ek weet ek het nou die dag gesê Pastor Adri was ons eerste gas in ons nuwe kantoor. Ons het nou weer 'n nuwe kantoor, want ons nou mooi branding en goed hier agter ons. So ons het nou weer twee nuwe gaste in ons nuwe ateljee. Maar julle was al by ons. Ja. Julle is nie snaakse gesigte op ons blad nie. Die mense weet al baie mooi wie julle is. Maar julle is nie vandag hier vir die akkommodasie nie. So vertel vir die mense, wie is julle en wat doen julle? Okay, in kort is moeilik om nie die akkommodasie ook te cover nie. Nee, ek kan hom cover, maar ons is ja. Ja, hy is deel Dis mos 'n Ja, hy hy sê is vir die sambreel, Ja, ja. alles loop mos nou maar hand aan hand. Weskus Kuier. Ons het begin as 'n skoonmaakbesigheid tot ons eendag die brainwave gekry het ons gaan vakansieverhuuring doen. En die twee het so mooi hand aan hand geloop en ons het 'n span van 15 dames, min of meer, ongeveer, ja. Ja, dit raak baie keer meer, baie keer minder. Ja, afhangend hang tyd van die maar af. jaar. Ja. En Binne seisoen en buite seisoen. Dis lekker om vir hulle ook werk te gee, want hulle het ook gesinne om voor te sorg en alles, en soos ek sê, dit werk lekker met die 'n Mooi akkommodasie. sambreeltjie, ja. En dan doen julle, ja, maar julle doen nog iets. Dis nie net skoonmaak en Nou mooie sê huise nie. Dis julle jack of all trades, ons is nog nie 'n master of none nie. Ja, nee, ons doen saam met die skoonmaak doen ons nou, ons begin die tuine en die maintenance saam doen. Dit sukkel bietjie om van die grond af te kom, want dis baie mense wat dit doen. Maar met tyd sal dit ook groter raak. Hier's gelukkig ook baie mense in Yes, Centurion, baie, en ons baie. groei verskriklik. So die vakansieverhuuring hardloop saam met dit en dan doen ons ook langtermynverhuurings en ons begin van vroeg 2027 sal ons weer verkope ook doen. Ons het maar dit bietjie op ys gesit, laat ons die skoonmaak en die vakansieverhuuring gou goed groei, en ek dink dit was seker die beste besluit ooit. Ja, nee, dit was definitief. Ja, hulle sê mos jy moet fokus op 'n mens kan klomp goed doen, maar jy moet jou Jy moet fokus op 'n ding. Ja, Te veel hooi op een vurk werk nie, dan laat val jy die pap op die grond. En hulle, as die baas nie hands-on is nie, dan werk dit ook nie. Nee, glad nie. Ons doen self nog die skoonmaak. Ons het 'n drywer, Liana, wat vir ons ry. Sy doen die dag tot dag take wat die skoonmaak aan betref. Maar so twee keer 'n maand dan vat ek die bakkie, dan ry ek bietjie. Twee keer 'n maand vat sy die bakkie. Naweke vat ons dit sodat ons die binnekante van ons huise kan sien en kan ons hand hou op die kwaliteit van die werk wat ons dames lewer. Nie dat Liana dit nie reg doen nie. Sy is uitstekend. Ja, nee, sy is. Beter Ja, maar kon ek ons dink nie ek kry dink 'n kliënt voel ook belangrik as die eienaar elke nou en dan kom vra. nie. Ja, natuurlik, Is jy want nog gelukkig? alles kom nog steeds terug na jou toe as eienaar op Ja, die as einde iemand van die iets doen, was dit jou skuld. Dit Jy was niemand bly anders se skuld. verantwoordelik. Yes, Ja. die probleme, as daar probleme is, moet ons dit oplos. Ek was vanoggend weer vir 'n uur in 'n huis met 'n kragmeter. Hy is nou nog nie reg nie, ons wag maar vir Eskom. Lekker. Deel van die job. Lekker. Ja. Ja, dis 'n 24M. 24/7, skus. En niemand Werk wil hierdie. niemand wil wag vir môre vir 'n antwoord Uh-uh. nie. Ons is mos maar almal mens. So. Dan is daar nog iets wat julle doen met die kindertjies. Wel ja, ek is betrokke by die perde. Coastal Equestrian, dis heeltemal 'n aparte besigheid. Daar gee ons perdrylesse, nie ek nie, Madri. Madri is ongelukkig nie vandag hier nie. Ek kan nie die kinders leer perdry nie. Ek kan hulle entertain, ja, maar ek kan nie vir hulle leer nie. En ons vat ons gaste wel uit op strandritte wat ons doen. Saam met dit het ons ons, ek gaan dit nie noem 'n welsynsprojek nie. Dit klink verkeerd as ek dit so sê. Maar ons het waar ons fondse insamel vir minder bevoorregte kinders en kinders wat graag wil perdry maar wat sy ouers dit nie kan bekostig nie. Soos 'n gemeenskapsprojekkie. Yes. Ja. Dit probeer ons van die grond af bring. Ons het huidiglik, ons het net een ruiter. Die ander een is 'n borg het gekanselleer. Maar ja, in hierdie dorp sukkel jy maar om dit van die grond af te bring. Maar met tyd sal dit ook kom. Ons het net nog nie dit daar buite gesit Ja. nie. Want dit is nou daar buite. Ja, dit is nou daar buite. Dit is nou daar buite. Daar kry jy nou klomp Dit het nog nie 'n naam sponsorship. nie. Maar dit sal nog 'n naam ook kry. Maar dit sal, omdat die twee besighede saam hardloop, sal Weskus Kuier uiteraard ook 'n groot aandeel hê in die borgskappe met dit. Nog 'n handjie. Nog 'n handjie. Ja, hoekom nie? Dit hardloop alles lekker saam. Sê vir my, wat se ouderdom vat jy kindertjies? Ons probeer van 8 jaar af op, maar omdat Madri 'n terapeut ook is, doen sy alle ouderdomme. Okay. Nee, dis 'n belangrike vraag, jy weet, ons het ons klomp kleintjies. So dis 'n baie belangrike vraagie, want toe my dogtertjie daai perde by julle sien op Paasnaweek, sy sê vir my sy soek 'n perd. So ek, nee, jy kan nie 'n perd kry nie, maar jy kan gaan perd ry. Mamma sal dat jy gaan perd ry, maar ons gaan nie vir jou perd koop nie. Ja, dis nie aktiwiteite vir kinders nie. Niks Ja, vir dit hulle is nie. so. Hier is niks vir hulle En nie. so hulle is, maar ek het buitekinders, so hulle wil perd ry en Maar dis die goed, sand mens wil hulle speel buite en hê. ja. Ons beklei partykeer om hulle in die huis te kry en nie uit die huis uit te kry nie. So sê vir my Weskus, julle doen Sint Helena Baai. En Bergrivier, Veldrif. Charlene hanteer Veldrif. Ons het al by Haak ons gaan afneem. Ja, en dan is dit in die pipeline dat ons ander dorpies ook wil Dus begin julle wil op die nog voet 'n bring. bietjie. Ja, natuurlik. Ja, ons het nou Die Weskus is mos nie net Sint Helena Baai nie. Nee, baie. So. Nee. Ja. Ons het nou ons oog, ons wag net ons webtuiste is hulle besig om gou oor te doen weer eens. Maar ek dink ons het nou die regte ou weet. Hy doen 'n uitstekende job. So sodra dit klaar is, dan wil ons sommer voor die einde van die jaar Langebaan, Paternoster, Yzerfontein en Blouberg. Gaan julle dan julle eie booking system ook hê of is dit nog Yes. steeds weer? Nee, ons gaan wegbeweeg van al die groot ouens af. Vir nou gaan ons hulle gebruik tot ons heeltemal op ons eie is en dan gaan ons wegbeweeg. Dis baie slim, ja. Ons is daarom hier om julle te help met die Ja, julle het 'n goeie bemarking. al die ander goed, ja. Ek moet sê vandat julle ons huise afgeneem het, daar is definitief 'n verskil. Ons het al 'n paar kliënte ook ingekry. So Nice. Ja. Nice. ons kla nie. Dis 'n goeie testimony daai. Dankie vir dit julle. Is daar nog iets wat julle vir die mense wil sê? Mamma hoef nie alles te doen nie. Ons is daar in die huis vir ons skoon. Ek moet sê ek het julle Desember gebel, maar ek is een van daai mense wat ek word wakker dan sê ek soos ek soek my huis vandag skoon. En toe sê julle vir my julle kan soos 2 dae later kom. Toe sê ek soos Nee, hy moet vandag hy moet skoon vandag kom. skoon kom. Ja. So dis bring ek daar alles in. Toe maar, dis 'n geval van ons werk met soveel meisies en ons het nooit een vir ons eie huis. Ja, maar hulle sê mos 'n mechanic se kar is altyd stuk. Ja, Ja, dit is so. Sien jy het iemand vir jou eie huis geboek vir môre? Ek gaan nou dalk in 'n ander. Ek het so vermoede gehad, ja. Ek het Mens moet vanoggend dit vir Liana doen. Mens gesê. moet dit doen. Bietjie So. terug in jouself ook Ja. wil hê. So. Ja, nee, wat ons moet van tyd tot tyd. Ek Maar het dan ja. Michael op 'n Saterdag so. Ja. Maar wat Weskus Kuier aan betref, daar's nie iets wat vakansieverhuuring of skoonmaak wat hand aan hand met dit loop wat ons nie kan doen of wil doen nie. Julle is soos local tour guides ook. Ja, en ons hou nie van nee sê nie. Ons is sakkers vir altyd ja sê en dan byt dit ons so nou en dan in die alie, maar dan druk ons deur wat ons kan. Ons het al hoeveel keer onsself getoets op baie maniere. Maar sê mos jy moet jouself toets. Jy moet nooit gemaklik raak nie. So, Ja. En as dit te stil raak en raak ek en sy kriebelrig. Dit soos hierdie winter, die Sulke begin van die goed. winter. Nee, dit was nou 'n bietjie aklig geweest. En nou begin dit tel dit weer lekker. Ja, die mense is nou nie meer bang vir die koue nie. Ek dink Maar baie vandag is dit koud. Ek dink baie min mense besef jy kan nog steeds see toe kom en vir die see kyk. Al is dit koud, jy hoef nie in die see te gaan swem om by die see te wees nie. Dit is nog steeds lekker om net hier te kom. Natuurlik. Terwyl die kinders nog steeds swem. Ja, my dogtertjie was Sondag in Paternoster in die water in terwyl ek twee baadjies aan het. Trek sy haar baadjie uit, trek haar broekspype op en nog gat sy. Ek kan nie onthou toe ons jonk was, het ons ouers ook vir ons gesê, hulle kry koud en jy, Ja, dan moet jy ook dan outomaties kry jy koud ook kry, koud, maar ja. nou begin ek besef jy, nou raak ek ook ouer. Nou Ja, moet ek want wel nou sit ons aantrek. stil, as jy rondhardloop dan kry jy nie so koud nie. Maar op die So. vensters toe ook gaan 'n trek kry, maar ons is toe. Ja, maar is ons siek. Nee, maar toe dankie julle. Dankie dat julle vir ons kom kuier het. Baie dankie altyd vir julle lekker. blootstelling. Is altyd wat 'n plesier om saam met julle iets te doen. Julle maak dit maklik. So Cool. Dis lekker. dankie.